Toe sê 'n ploer vir hom: "Praat met ons oor werk." En hy antwoord as volg: "Julle werk sodat julle kan tred hou met die aarde en die siel van die aarde. Want om ledig te wees is om 'n vreemdeling vir die jaargetye te word en om uit te tree uit die optog van die lewe wat majestueus en met trotse gehoorsaamheid na die oneindige voortmarseer. Wanneer jy werk, is jy 'n fluit deur wie se hart die fluistering van die ure in musiek verander. Wie van julle sou 'n riet wou wees, stom en stil, terwyl die ander in harmonie saamsing? Dit is altyd aan julle gesê dat die werk 'n vloek en 'n arbeid 'n ramp is. Maar ek sê vir julle, dat wanneer julle werk, julle een van die aarde se grootste drome verwesenlik, wat aan julle toegewys was toe daardie droom gebore is. En deur te arbei, bewys julle werklik dat julle die lewe liefhet. En om die lewe deur arbeid lief te hê, is om intiem kennis te dra van die lewe se diepste geheim. Maar as jy in jou smart die geboorte 'n besoeking noem en die onderhoud van die vlees 'n vervloeking wat op jou voorhoof geskrywe is, dan antwoord ek dat niks behalwe die sweet van jou aangesig dit wat geskrywe is, sal wegwas nie. Aan julle is ook vertel dat die lewe 'n duisternis is en julle in julle vermoeidheid herhaal julle die woorde van die vermoeides. En ek sê dat die lewe inderdaad duisternis is, tensy daar 'n drang is. En alle drange is blind, tensy daar kennis is. En alle kennis is nutteloos, tensy daar werk is. En alle werk is betekenloos, tensy daar liefde is. En wanneer julle met liefde werk, bind julle julself aan julself en aan elk ander en aan God. En wat beteken dit om met liefde te arbei? Dit is om 'n kleed te weef met die drade wat uit die hart getrek is, net asof jou beminde daardie kleed sal dra. Dit is om 'n huis met toegeneentheid te bou, net asof jou beminde in daardie huis sal woon. Dit is om die saad met teerheid te saai en die oes met blydskap te maai, net asof jou beminde die vrug sal eet. Dit is om die asem van jou siel te blaas in alle dinge wat jy vervaardig. En om te weet dat die geseënde afgestorwenes rondom jou staan en toe kyk. Dikwels het ek julle hoor sê, soos een wat in slaap praat: Hy wat met marmer werk en die beeltenis van sy siel in die klip vind, is edeler as hy wat die grond omploeg. En hy wat die reënboog kan gryp en dit in die gelykenis van 'n mens op 'n doek kan vas lê, is groter as hy wat sandale vir ons voete maak. Maar ek beweer, nie in my slaap nie, maar in die nugterheid van die middaguur, dat die wind nie die reuse eik met 'n soeter stem aanspreek as die minste onder die psalmpies nie. En alleenlik hy is groot wat die stem van die wind in 'n lied verander, wat nog soeter gemaak is deur sy eie liefde. Werk is liefde sigbaar gemaak. En as jy nie met liefde kan werk nie, maar slegs met afkeer, is dit beter dat jy jou werk verlaat en by die tempelhek gaan sit en almoese ontvang van diegene wat met vreugde arbei. Want as jy brood onverskillig bak, bak jy 'n bitter brood wat net die helfte van 'n mens se honger stil. En as jy menteens die druiwe pars, dan stook jy teesen 'n gif in die wyn. En al sou jy soos die engele sing, maar sang nie lief hê nie, dan sou jy mense se ore sluit vir die stemme van die dag en die stemme van die nag.